Ah julle, ons staan sommer vanaand hier so by 'n vuurtjie wat ons maak en ons behandel gou-gou 'n paar van die vragies wat ons ingekry het. En ons het hierdie week van Loan en Gustaf ingekry en dit is toevallig baie dieselfde vraag wat my seuns ook gevra het en dit het te maak met die loofete fees en ook hoekom Jesus dan gegaan het na die fees toe hy gesê het hy gaan nie en na hele onder ons met sy broers. So kom ons kyk gou-gou na die vraag heel eerste wat Gustaf vir ons gegee het. Dominati, wat is die hittefees en wat doen hulle daar? Gustaf, dankie vir daai vraag. Ek is baie bly jy vra dit want ek dink baie ander mense wonder ook oor daai vraag. Wat presies is die hittefees? Nou net gou-gou so terloop om so te verduidelik. Die wat die offers betref, né? Daar was 5 soorte offers wat die Israeliete moes gebring het en elkeen van die offers het op sy eie manier ietsie vooruit voorspel van wie Jesus gaan wees en wat hy gaan kom om te kom doen. Maar dit is nie net die offers in die Ou Testament wat vooruitgewys het na Jesus nie. Dis ook die feeste wat die Israeliete gevier het. En daar is 7 feeste wat die Israeliete gevier het, waarvan die hittefees een van die feeste was. In fact, dit was een van die grootste feeste. Die heel grootste fees was die Paasfees, maar die hittefees was een van die grootste feeste. Bedoelend, dit was een van die 7 feeste wat die beste bygewoon is in Jerusalem. En waar dit vandaan kom, is dat die mense gesê het, dat kom ons bly vir 'n week lank in tente, om te onthou, om onsself te herinner aan die tyd wat die Israeliete deur die woestyn getrek het. En toe en moes kamp opslaan, né, so in die wildernis. So ek dink dit was eintlik nogal 'n lekker tyd en die feeste maak baie van ouers met hulle kinders. So selfs al het jy 'n huis gehad in Jerusalem vir daai week, dan bou jy 'n tent van palmtakke en die pa slaap saam met sy seuns en saam met sy kinders daar in die tent in hulle erfie vir 'n week lank sommer om hulle te herinner van hoe dit moes gewees het vir in die ou dae toe die volk deur die woestyn getrek het. Maar nou kan 'n mens vra maar hoe is dit dat dit vooruitwys na Jesus toe? Nou die hittefees veral in die evangelie van Johannes is belangrik want heel in die begin, onthou julle, staan daar dat Jesus het onder ons kom tabernakel. Ja. En daai woordjie tabernakel en hittefees is eintlik dieselfde woordjie. So dit wys dat Jesus is die vervulling van die hittefees. Hy het onder ons kom tent opslaan, onder ons kom tabernakel. Okay. En die ander interessante ding is die ander wisselnaam vir die hittefees is die insameling van die oesfees. Want dit is daai fees is gevier aan die einde van die olyfoes en die druiweoes. So dit was 'n baie vrolike tyd in die land. Almal het olywe geoes en druiwe geoes en ingepalme. So dit was 'n verskriklike vrolike tyd van die jaar met baie partytjies. Ja, die hittefees. En dit sinspeel ook daarop dat Jesus is die ene wat God se oes inbring. Okay, so dit is ook wat ons daar uit leer. Nou met ek gaan nou gou-gou na jou broer se antwoord toe gaan en miskien kom ons terug hierna toe want ek dink dit hou verband ook met jou broer se antwoord. Kom ons kyk gou-gou na sy vragie. Dominati, jy sê mos vir sy broers gesê dat hy nie na die hittefees toe gaan nie. Hoekom het hy toe na die hittefees toe gegaan en in die openbaar gepreek waar hy gesê het hy gaan nie in die openbaar wees nie, sy tyd het nog nie gekom nie? Luan, ja, my seuns het dieselfde gevra in dieselfde trant. Wat is hierdie ding aan die gang tussen Jesus en sy broers? Christian, jy het 'n soortgelyke ding gevra. Nou, hoekom? Sê gou, wat is jou vraag? Hoekom het jy gesê? Het Jesus se broers vir hom gevra? Ek vir hom gesê hy moet Jerusalem toe gaan en vir die mense wys wie hy is. Dis reg. As hulle nie self hom geglo het. Dis reg. So die teksgedeelte daar sê dat sy broers nie aan hom geglo het nie. Ja. En so hulle wou dit was nie omdat hulle regtig wou gehaat het dat die mense in hom moet begin glo nie. Hulle was eintlik sarkasties met hom gewees. En hulle wou hierdie skerminkel van ontslae geraak het. Amper soos Josef
se broers van Josef wou ontsla geraak het. Wil Jesus se broers van hom ontsla raak en sê, man, gaan Jerusalem toe, doen daar jou wonderwerke, dat die mense so kastig nou in jou kan begin glo, nee, want hulle het self nog nie geglo nie, en hulle het gehoop dat die mense hom daar sou arresteer. Want in hoofstuk 5 het ons gesien dat die mense baie kwaad geraak het vir Jesus, nee, toe hy daai verband getrek het tussen hom en die Vader. En so hulle wou eintlik net later in Johannes van hom vir hom ken of eers na sy dood. So ons weet een van Jesus se broers is Jakobus. Ja. En Jakobus, dit is die Jakobus wat die brief Jakobus geskryf het in die Nuwe Testament. En Jakobus het later 'n baie baie belangrike kerkleier geword, ooka in Jerusalem. Okay. En hy is doodgemaak ook vir sy geloof in Jesus. So hy het definitief deur later deur die Jode en so aan. En so hy het later baie naarstigtelik geglo in Jesus, maar op daai stadium het hy nog nie. Okay. En so was hy deel van wat hy gesê het, hy moet op ja, gaan. Hy was een van die broers wat gesê het, nee, gaan man, gaan Jerusalem toe, gaan doen jou wonderwerke. En ek het vir julle verduidelik, ek sê net gou weer vir die ander ook, maar wie hierdie broers is, dit kan nou natuurlik boeties wees wat gebore is uit 'n latere kinders tussen Josef en Maria, so dis of Jesus se jonger broers. En die ander teorie wat daar is dat Josef dalk voordat hy met Maria getrou het, dat hy eers getroud was met 'n ander vrou en dat sy toe gesterf het, sodat Josef dalk 'n weewenaar was en dat hy uit daai eerste huwelik uit het hy kinders gehad en dat dit hierdie seuns is uit daai huwelik uit wat Jesus se stiefbroers is wat die hele tyd so neergekyk het op hom. So baie soos Josef. So dis die twee moontlikhede wat daar is. En daar is, ja, daar is vir al twee goeie redes hoekom die mense so sê. Maar kom ons sê kom ons zoom in op wat Luan ook vra, oor wat is hier aan die gang? Hoekom sê Jesus, ek gaan nie, en dan op 'n stadium gaan hy nou wel? Nou, dis fyn gelees, en ek gaan dit probeer beantwoord, sonder om so tegnies as moontlik te raak, maar Jesus eintlik is, Johannes is besig om met woorde te speel hierso. In die Grieks is daar verskillende woorde wat gebruik word vir tyd. Die ene is chronos en die ander ene is hora en die ander ene is kairos. So hora word baie keer gebruik in Johannes en dit sê net uur. En oral waar Jesus sal sê, my uur het nog nie gekom nie, my uur het nog nie gekom nie, dan gebruik hy daai woordjie hora. Nou, altyd in Johannes se evangelie, wanneer hy die woordjie hora gebruik, dan het dit 'n geestelike betekenis. Behalwe as hy sê nou maar in die vierde uur, of in die tiende uur, of in die middagete uur het Jesus dit of dat gedoen. As daar nie 'n uur, 'n nommer gekoppel word aan die woord hora nie, en net sê, my uur het nog nie gekom nie, dan beteken dit daar soos 'n geestelike betekenis aan hierdie uur. Okay. Nou, as Jesus vir sy broer sê, ek kan nog nie dit doen nie, vir julle kan enige tyd werk, maar nie vir my, vir my, ek moet werk met 'n spesifieke tyd. Nou, hier gebruik hy gebruik in daai teksgedeelte twee keer verskillende woorde, die een is hora en die ander een is kairos. En wat hy daardeur sê is, hy sê vir sy broers, dis vir julle nie belangrik om in God se wil te wees nie. Julle kan doen en gaan en kom soos wat julle wil, maar ek wil in God se wil wees, God die Vader se wil wees. En as ek hom nie gehoor sê het, gaan nou nie, dan gaan ek nie. En inderdaad, toe gaan hulle, sy broers, en dan net 'n rukkie daarna, dan gaan Jesus tog. En dan gaan hy, omdat dit die kairos tyd is, dit is die regte uur. En Johannes probeer daardeur vir ons sê, dat Jesus het intussen gehoor by God die Vader, dat dit nou die regte tyd is om te gaan. So wat Johannes probeer uitbeeld, is precies wat ons in verlede week se hoofstuk gesien het, dat Jesus mos gesê het, dat ek kan niks doen as die Vader nie vir my sê om dit te doen nie. En toe sê ons mos vir mekaar, dit is nie dat Jesus passief is en net rond sit en so nie. Dis eerder, Johannes beeld vir Jesus uit as hierdie super gehoorsame kind, seun van God.
Okay. En wat alles is net wat hy doen, doen hy omdat hy God het hoor sê het, en hy het nou vir God die Vader hoor sê, goed, nou is het reg, die uur is nou die regte uur, die symboliese uur, is nou die regte oomblik, die regte tydstip om in Jerusalem te wees, en dan beweeg Jesus. En die interessantheid is, en nou, dis hoekom ek sê dit hou verband met Gustav se vraag, hierso vier hulle fees, hulle vier die fees van die hittefees, en Jesus is nou amper laat, maar nou is het asof hy by hierdie fees een entry maak, nee, soos iemand wat nou laat aankom en skielik kyk allemaal om, en hierso sien hulle, maar hierso is Jesus. Wat verkondig die hittefees? Dat God onder ons kom tabernakel het, onder ons kom woon het, en hier vier hulle die hittefees, en skielik, boef, maak Jesus een entry, en hy sê, Jesus. So inderdaad was dit, dat hy aanvankelijk nie moes gekom het nie, of nie moes gegaan het nie, na Jerusalem toe gegaan het nie, en toe sê God die Vader vir hom, nou is die tyd, nou is die hora, of nou is die kairos, doen het nou, en toe gaan hy toch, en Johannes beeld daardoor vir ons uit, Jesus is altyd gehoorsaam, en die les wat ons daaruit kan vat, is, dit skep eintlik in ons begeerte om ook so in ritme te wees met Godse stem, Godse wil vir ons lewens, dat ons ook wens, joh, Here, help my, dat, praat met my so, soos wat u met Jesus gepraat het, praat so met my, deur u Heilige Gees, sodat ek so in voeling kan wees, met wat u wil hê, ek moet doen, nie net wat u wil hê, wat ons moet doen nie, maar wanneer ons dit moet doen. So dit is beautiful, en mag elkeen van ons die begeerte hê om ook so gehoorsaam soos Jesus te wees. En wat is die kronos tyd? Of? Die kronos tyd is minder symbolies, goed om dit te onthou, so dit is hora, kairos en kronos, en kronos tyd is amper net een lineaire tydsverloop, so dit is soos wat ons sal sê, kronologie, of iets het die kronologiese verloop van die gebeure, sê, dit het gebeur, en toe gebeur dit, en toe gebeur dit, en toe gebeur dit, en toe gebeur dit. So, dit is minder theologisch, of minder van, kan ek sê, geestelike of symboliese betekenis. En Kairos, nie noodwendig het Kairos ook altyd een geestelike betekenis nie, maar in Johannes is dit die enigste plek waar Kairos voorkom, in hierdie hoofstuk. En hora, die woord hora, kom baie keer voor, en wanneer daar een nommer by is, dan beteken het net die uur. Maar wanneer het sonder een nommer is, dan beteken het elke liewe keer in Johannes een moment of een oomblik van groot betekenis, geestelike betekenis. Soos elke keer verwys die uur of die hora na Jesus se kruisiging en sy opstanding. So, ja, mag die Here vir my en vir julle elkeen in ons met ons praat, dat ons ook so in sy wil is, treekie vir treekie, in ritme is, met wat hy wil hy ons moet doen, maar ook wanneer hy wil hy ons dit moet doen. Thanks julle, lekker lees!